Hallo daar. Vandag delf ons in 'n baie persoonlike bron in. Dis 'n digbundel, Bloedlaat, geskryf deur KP Heel meestal in 2016. Ja, en die voorwoord tref jou dadelik, né? Hy noem 2016 'n dramatiese jaar. Dramaties, ja. Vir hom, sy gesin, sy kerk, selfs die land. Presies. Hy praat oor die verlies van sy vrou, sy swaar en dan ook 'n kerkleier. Alles in 1 jaar. Dis nogal baie. En hy plaas dit dan teen daai agtergrond van wat hy noem groot korrupsieskandale en gaptegaat hier in Suid-Afrika. Ja, hy koppel die persoonlike en die nasionale nogal direk daar. En hierdie gedigte noem hy sy woordkiekies. Kiekies geneem op sy reise daai jaar. So van chronologies. Dis interessant hoe hy dit beskryf, amper nederig. Hy sê hy verwag nie veel aandag nie. Ja, hy hoop net dit gee mense iets om oor te dink. En dis presies wat ons vandag wil doen. Ons kyk na daai kiekies, die roue emosies, die reise, die observasies. En daai kommentaar wat hy lewer. Ons probeer so 'n bietjie die kern daarvan vasvang. Goed, kom ons pak dit uit. Wel, die eerste ding wat jou tref, en dis amper die grondtoon van die hele bundel, is daai tema van verlies, van rou. O ja, definitief. Die voorwoord berei jou voor, maar die gedigte self, dit gooi jou sommer net daarin. Presies. Dis nie soseer herinneringe nie, dis die impak, die oomblik self, amper, oor en oor. Ja, dis onmiddellik rou, onverwerk, en ek's getref deur hoe fisies hy die rou beskryf. Jy weet, in blindheid praat hy van 1000 tonne sand van Namakwaland wat in sy oë beland. Ja, nee, daai fisiese beeldspraak is sterk. Hy maak die emosie amper tasbaar. Kyk na 'n gedig soos Meteoriet. Dis nie 'n stadige siekte of iets wat jy sien kom nie. Dis 'n skielike slag, vernietigend. Uit die blote. Presies, of bekruiper, dood as 'n dief in die nag. Dis nie abstrakte filosofie nie, dis die sjok, die wrede realiteit. En dan die verlange. Dit voel net so rou. Ja, eerste nag, daai eerste ondenkbare nag alleen, waar die stilte, soos hy skryf, grinsend vir my te lag. Dis amper vyandig. Ag nee, dis erg. En stormwind praat van 'n brandende pyn. Huweliksbeloftes ook aangrypend. Hy onthou hoe sy na hom omgesien het, maar dan eindig dit met sy spyt. Sy gevoel van hulpeloosheid op die einde. Toe sy hom die nodigste gehad het. Sjoe. Ja, en selfs gewone oomblikke, soos in Sondagmiddag, daai word leeg, hol, na dood. Dit wys net hoe daai rou in elke hoekie van jou lewe inkruip. Elke herinnering kry 'n ander kleur. Dis presies dit. En hy dokumenteer ook die proses. Al is dit hoe deurmekaar, daar's gedigte met tydmerkers. 1 maand, 2 maande, kwartaal. Ja, 180. Dis amper asof hy probeer sin maak deur tyd te meet. Maar dit help nie regtig nie. Daai gevoel van verlore wees is sterk. In 1000 paaie, GPS. Die ou kaart werk net nie meer nie. En dan is daar daai praktiese goed, die pynlike take wat moet gebeur. Ja, jy sien dit in krematorium, grafklip, kamer verlaat. Dis daai konkrete stappe wat die finaliteit onderstreep. So brutaal. En diagnose, daai een het my nogal getref. Ja, diagnose is kragtig. Dit sê rou is nie 'n siekte wat beter word nie, dis 'n amputasie. 'n Amputasie, wow. Jy word nie beter nie, jy leer leef daarmee. Jy's geamputeer. Dis 'n ongelooflike beeld. Dit verander hoe jy daaroor dink, ja. Definitief. En net as jy dink jy verstaan die emosie, dan kom slotverhaal. Daai een is amper klinies. Dis net 'n lys van haar bloeddruklessings, pille, doktersbesoeke. Die laaste week. Soos 'n mediese verslag amper. Presies. Maar die effek is, dit ruk jou. Daai magteloosheid, die soeke na antwoorde en syfers, terwyl die lewe wegglip. So ja, al hierdie fasette saam, skok, pyn, verlange, die proses, die take, die soek na sin. Dis 'n diep, ontstellende, maar ongelooflik eerlike portret van rou. Dis aangrypend hoe hy dit amper klinies dokumenteer in slotverhaal. Maar soos jy gesê het, hy was nie net stil nie. Die voorwoord sê hy was baie aan die beweeg daai jaar, fisies. Hoe kom hy reise deur in die gedigte?
Was dit 'n manier om, jy weet, te ontsnap of iets anders? Dis 'n goeie vraag, want daai reistema is net so belangrik soos die rou. Ek dink nie dis net ontsnap nie. Die plekke, die reise, dit word amper deel van sy innerlike wêreld of 'n manier om dit te probeer verstaan. Hoe so? Wel, kyk na Oppad. By Noupoort, hy soek letterlik haar spore in die sand. Dis so 'n desperate poging om iets vas te hou. Of Stilbaardpad, hy gaan terug na 'n kinderplek, maar nou is dit gekleer deur sy eie verlies en dit laat hom dink aan sy ouers se verliese daar. So die plekke is nie net agtergrond nie. Hulle het betekenis. Hulle praat saam. Ja, presies. En die kontraste tref jou. Die N14 is 'n perfekte voorbeeld. Hy beskryf hoe hy daai pad wes gery het, saam met haar, sonskyn, gelukkig, en dan die terugreis, alleen, na haar dood in Springbok. O ja, ek onthou daai reels. Hy vra, hoe is die pad van oos na wes so bly, en van wes na oos so swaar om te ry? Dieselfde pad, maar die innerlike reis maak dit totaal anders. En laaste Kosmosse het daai selfde spyt, dinge wat hy wou sê, wou doen op daai laaste reis. Dit laat die landskap amper soos 'n karakter voel, wat saam met hom voel. Die Noord-Kaap kom baie voor, né? O ja, die Noord-Kaap is prominent. Pella, Pofadder, Teerberg, die Spergebied, Leliefontein, daai dorre, uitgestrekte landskap. Dit voel soms soos 'n spieël van sy eie droogte binne. Maar dan? Maar dan, na die reën, kom daai skielike blomme. Jy sien dit in Pofadder 50, Gousblom, en jy sien hoe hy daaraan vasklou. In herbesoek gaan hy spesifiek terug Springbok toe. Hy soek daai veldblomme. Amper asof dit 'n teken van hoop kan wees, van lewe, al is dit net in die natuur. So, die fisiese reis word 'n soort metafoor vir die emosionele een. Soms 'n soeke, soms 'n konfrontasie, soms kyk hy net vir tekens van lewe. Inderdaad. En soms is dit nie observasie, soos in Raslente in Ierland. Hy kontrasteer die grys weer buite met 'n soort kinderlike warmte binne. Ander kere is hy meer krities. Manjetti, pelgrimsrus. Hy sien die verval, die kommersialisering. En die pelgrimstogte. Ja, na berge toe. Die Downs, Mariepskop. Asof hy in die natuur se grootsheid iets soek wat hy verloor het. So die reis dis kompleks. Dis deel van die rou, dis waarneming, dis 'n soeke na sin. 'n Patroon dalk. En dan, terwyl hy die persoonlike dinge deurgaan, die rou, die reise, dan is daar nog die groter prentjie. Suid-Afrika in 2016. Die voorwoord noem dit mos korrupsieskandale en Gupta-gate. En dit kom ook in die gedigte voor. Nogal direk. Ja, dit bring ons by daai derde tema, die nasionale kommentaar. En dis belangrik, jy weet, net om te onthou, Gupta-gate was daai tyd van beweerde staatskaping, die Gupta-familie se invloed. Dit het die land geskit. En die digter, hy draai nie doekies om nie, glad nie. Nee, dit klink nie so nie. Daar's gedigte soos Mega Misdaad, meer abstrak oor die grootskaalse korrupsie, maar ander is baie spesifiek. Watter soort toon kry jy daar? Dis fascinerend hoe hy dit met die persoonlike meng. Kyk, die toon is skerp, dikwels satiries, kwaad selfs. Gedigte soos Kerangs, Die Glo Trek, Afstandsbeheer, Kernontploffing, hulle het direkte verwysings. Die Guptas word uitgebeeld as, wel, slim. Weet wanneer om te vat en te los. Hy verwys na Saxonwold, hulle vlug Dubai toe. En oud-president Zuma. Ja, hy word genoem as nommer 1 'n fossiel, en Kerangs eindig met daai buitende lyn dat hy toe nooit nie 'n engel was nie. Die impak op die ANC, 'n meelsteen om die nek, te sterk woorde. Noem hy ook spesifieke mense of gebeure uit daai tyd? Ja, beslis. Suli Madonsela, die openbare beskermer toe, word die dapper nooi genoem wat glad nie boelie vat nie. Hy verwys na mense soos Faitju Mentor, Sibisijanas en hulle onthullings, die Nkandla sage, dis die ore van die Sekwe, net wat jy sien van 'n groter probleem. En kernontploffing. Ja, daai eensin speel sterk op die omstrede Russiese kernkragooreenkoms en die beweerde rol van Iran gekoppel aan die Guptas en hoe dit dalk politieke skuiwe beïnvloed het. Daar's ook die geweldopsie wat Ronnie Kasril se beweerde vrese aanhaal en Mensa wat spot met leierskap en kiesers. Dit is nogal kalwys vir hoe jy sien. Dit hou niks terug nie.
Wat sê dit vir jou dat hy hierdie intense politieke goed plaas langs sy diepste persoonlike hartseer? Ek dink dis juist die krag daarvan. Dit wys hoe die persoonlike en die politieke nie 'n aparte boksies is nie, veral nie in so 'n tyd nie. Nasionale en persoonlike omwenteling. Daai gevoel van verlies, van vertroue wat geskend is, van magteloosheid, dit speel seker op albei vlakke. Die een vererger dan die ander. Moontlik. Die gevoel van 'n wêreld wat, jy weet, uit sy voege is. En dis belangrik. Soos ons altyd probeer doen met bronne wat sulke sterk menings het, ons bied dit aan jou soos dit in die bundel staan. Dis die digter se perspektief, sy kommentaar op 2016. Ons rapporteer dit net, ons ontleed dit. Ons kies nie kant nie en ons onderskryf nie noodwendig die sienings nie. Dis 'n baie belangrike punt, ja. Goed, so ons het hierdie massiewe tema van rou. Die reise wat daarmee saamgaan en dan die skerp politieke kommentaar as agtergrond. Dit klink nou 'n baie donker prentjie oor die algemeen. Maar is daar iets anders? Enige tekens van lig, hoe klein ook al? Dis 'n deurslaggewende vraag. En ja, daar is 'n vierde tema. Dis dalk meer subtiel, meer versigtig, maar dit is daar. Glimmers van hoop, van nuwe lewe. Dit voel nie soos 'n oplossing nie, maar iets wat begin bestaan langs die pyn. Regtig? Soos wat? Die mees direkte voorbeeld is die gedigte oor sy kleinkinders. Daar's 'n paar met die naam Moya. En ander soos Arno, Mannetjie, Seentjie, Oegies, Mira. Ah, ja. Die klassieke simbool. Nuwe lewe te midde van verlies. Presies. En hy vang daai onskuld vas. Die eenvoudige vreugde van 'n baba, 'n kleuter. Dis klein ligpunte. Die geboorte van Mira, sy kleindogter, beskryf hy as 'n kersliggie op 'n donker dag. Iets wat nuwe lewe gee. Dis soos klein ankers in daai storm, noodsaaklik. En is daar ander tekens? Dalk rondom nuwe verhoudings. Die titel Bloedlaat, dit klink soos 'n uitlaat van pyn, maar miskien maak dit ook plek vir iets nuuts. Dis 'n interessante gedagte oor 'n titel. En ja, daar is gedigte wat daarop sin speel, maar dit is dikwels versigtig, selfs dubbelsinnig. Teenwoordigheid praat van dik laag ys wat begin breek. Oh, okay. Myne belief, net die titel al, praat van 'n sprankie hoop, 'n nuwe seisoen. Dan is daar gedigte wat dalk innerlike konflik wys, soos koorsdrome of verraad. Miskien die kompleksiteit van nuwe gevoelens na so groot verlies. Dit maak sin. Maar daar is ook duidelike oomblikke van nuwe koneksie. Waarheidsmoment, terrakotta, bakbroodjie, sonstraal beskryf iemand wat lig bring. Vensterkassie suggereer nuwe kommunikasie, dalk digitaal, wat 'n deur oopmaak. En Mamkane word beskryf as 'n soort onverwagte geskenk, 'n antwoord op gebed. So, dit klink nie na 'n eenvoudige en alles was weer reg nie, meer die komplekse, deurmekaar proses van weer ook stel vir die lewe. Ja, presies dit. Dis tentatief, dis versigtig, en dit bestaan saam met die rou. Dit vervang dit nie. Die natuurgedigte ondersteun dit ook. Lente, winterblomme, daai Noord-Kaapse blomme weer in Pofadder 50, die natuur se siklusse wat vernuwing bied, al is dit net seisoonaal. So die bundel eindig nie met, jy weet, volkome genesing nie, meer met 'n komplekse saambestaan. Die letsels bly, maar nuwe groei is. Versigtig, moontlik. Goed, jy ons alles nou so 'n bietjie saamvat. Wat is die kern? Wat neem ons saam uit hierdie diep persoonlike kyk na KPNL se 2016? Dit voel soos meer as net 'n klomp gedigte. Ja, ek dink ook so. Bloedlaat is 'n merkwaardige ding. Rou, eerlik, 'n kroniek van 'n spesifieke mens in 'n spesifieke, baie moeilike tyd. Ons het nou gekyk na die verskillende lae, né? Die verlammende rou met hy kragtige fisiese beelde, Ja. dan die manier hoe hy reis en plek gebruik om daai innerlike landskap te probeer navigeer, te probeer verstaan. En die politiek wat so ingeweef is. Presies. Daai onlosmaaklike band tussen sy persoonlike tragedie en die nasionale drama van daai jaar. Korrupsie, onrus en dan, ten slotte, daai brose maar tog belangrike tekens van hoop, van nuwe lewe wat begin deurkom. Dit vang die deurmekaarspel van menswees vas, né? Groot hartseer,
klein vreugdes, persoonlike pyn, openbare woede, alles gelyk. Dis presies dit, die kompleksiteit van ervaring. So vir jou wat luister, hierdie gesprek oor bloedlaat, dit gee jou 'n venster, 'n blik op hoe een mens woorde hierdie woord kiekies gebruik het om sin te maak, of ten minste te dokumenteer. 'n Tyd van intense storms, persoonlik en nasionaal. Ja, dit herinner ons aan die krag van skryf. Of dit nou poësie is of iets anders, dis terapeuties, dis 'n getuienis, soms is dit protes. Dit gaan nie altyd oor netjiese antwoorde nie, dis die proses, vasvang, waarneem, voel. En dit bring ons by 'n laaste gedagte vir jou om saam te neem. Die digter het sy 2016 in hierdie vorm vasgevang, hierdie woord kiekies. En dit laat 'n mens wonder, hoe kan daai eenvoudige, maar doelbewuste daad van dokumenteer, of dit nou skryf is, kuns, fotos, selfs net 'n joernaal of eerlike gesprek, hoe kan dit jou dalk help om jou eie komplekse tye te navigeer? Watter patrone sien jy dalk, watter insigte, of dalk net aanvaarding? Ja, wat kom na vore as ons eie kiekies van die lewe neem? Veral wanneer dinge swaar gaan, wat bly oor as ons die oomblik probeer vasvang?